Goeiedag en welkom by week 5 van ons vernuwe transformed reeks. Nou ek hoop julle lees nog julle dagstukkies. Julle het al lekker gesprekke in julle groep gehad. En ek wil julle vra, julle as 'n groep met dalk so 'n bietjie tyd spandeer in die volgende week of wat om te gesels oor die 4de kwartaal. Gaan julle groep in die 4de kwartaal weer bymekaar kom? Ons het ook weer kursusse op 'n woensdag aand in die 4de kwartaal. So julle as 'n groep kan daardie kursusse saam bywoon op 'n woensdag aand of as julle wil aangaan soos normaal, dan sal daar ook materiaal daarvoor wees. Maar gesels ook bietjie daaroor. Maar vandag gesels ons oor vernuwe jou verhoudings. En ek wil spesifiek oor vriendskappe praat vandag. Ons weet vriende kan 'n mens maak of breek. Ek sê altyd vir my kinders, kies jou vriende versigtig. Want mense gaan jou identifiseer aan die vriende wat jy het. En die Bybel het so baie te sê oor vriende en vriendskappe. Die boek Spreuke het soveel raad as het kom by vriendskappe en hoe mens jou vriende moet kies. Kyk net byvoorbeeld wat sê Spreuke 13. Hy sê, wie met wyse saamgaan, sal wys word, maar wie met dwaase meng, word benadeel. Ons almal ken iemand wie se hele lewe gereuneer is as gevolg van verkeerde vriendskappe, verkeerde mense wat hulle in hulle lewe toegelaat het. En daarom dink ek is tog 'n belangrike onderwerp om vandag te gesels daaroor. Ons het nodig om ons vriendskappe te vernuwe, dat ons dalk ons denke of ons gewoontes wat vriendskappe aanbetref ook kan vernuwe. En van die raad wat mens kry as het kom by vriendskappe, is dat 'n mens sekere mense, veral naaste vriende, dat daar mense is wat jy moet vermy in jou lewe. Beteken nie noodwendig ons skryf daai mense af in ons lewe nie, dit beteken net as dit by hierdie mense kom, dan moet hulle nie ons naaste, nabye vriende wees nie. Spreuke 27 vers 17 sê weer, yster slyp yster en so vorm vriende mekaar. En daarom moet ons versigtig wees as dit by ons naaste vriende kom, wie ons kies. Ons praat nie hier van mense wat net deur die loop van die omstandighede van die lewe in ons lewe is nie. Dit gebeur oralste waar ons kom. Ons praat hier van mense wat jy doelbewus kies om in jou lewe te wees, wat gaan inspraak in jou lewe hê. En dan is daar 'n paar sulke mense wat ons moet vermy in ons lewe. Die eerste persoon of mense wat jy moet vermy is lui mense. En die volgende een is himerige mense. Immorele mense en dan gierige of suidige mense. As jy dalk tyd het, dan kan jy daai skrifgedeeltes gaan lees want dit is nogal baie interessant. Wat Spreuke veral sê oor vriende. En ek wil 'n stelling maak, en hierdie stelling is, die verkeerde vriendskappe in jou lewe, kan die nommer 1 rede wees, waarom jy buite God se wil begin leef. Dalk stem jy saam met dit. So wat moet ons doen met hierdie mense in ons lewe? Moet ons hulle ignoreer, vermy, heeltemal uit ons lewe uitsny. Ek dink ook nie dis wat die Bybel ons leer nie. Ek dink die Bybel sê vir ons moet hulle lief hê. Dis 'n opdrag. Ons moet almal lief hê. Maar ons kan kies om hulle nie ons naaste vriende in ons lewe te maak nie, want hulle gaan ons beïnvloed. En as dit negatief is, gaan hulle ons ook negatief beïnvloed. Ek wil julle moet gesels bietjie oor hierdie vraag. Dalk was jy al in 'n slegte vriendskap betrokke of daar's iets wat jou gepla het in 'n vriendskap. Deel wat veilig is in hierdie groep sonder om iemand dalk bloot te stel. Hoe het jy dit hanteer toe jy in so 'n vriendskap was?
Nou ja, gelukkig het die Bybel ook baie te sê oor die type naaste vriende wat ons in ons lewe moet hê en die type vriende wat ons moet wees. Ek dink ons moet vriende kies, na baie vriende kies, naaste vriende kies wat jou gaan help groei in die eerste plek. Kyk wat sê Spreuke 13 vers 20. Hy wat met wyse mense meng, verkry self ook wysheid. En dan wil ek jou vra, het jy mense in jou lewe wat jou so bietjie help groei, wat jou so nou en dan challenge, wat jou op 'n intellektuele manier ook challenge in jou lewe, wat jou met tye verantwoordbaar hou vir sekere goed in jou lewe. Ons het sulke mense nodig, want ons sal nie groei as ons nie mense het wat ons help om te groei, om ons so nou en dan so bietjie te challenge in die manier hoe ons dink nie. Die tweede groep mense wat ek dink ons nodig het in ons lewe, is ons het vriende nodig wat ons emosioneel gaan ondersteun in ons lewe. Dis 'n vriend wat by jou gaan wees, wanneer ander mense in jou lewe dalk gaan uitstap. Dis jou vriende wat jy deur dik en dun, letterlik dik en dun, in die lewe by jou gaan wees. Spreuke 17 vers 17 sê, op 'n vriend se loyaliteit kan jy altyd reken. Jou broer is gebore om jou te help wanneer daar probleme is. So ons het mense nodig wat ons emosioneel ook sal ondersteun as ons deur moeilike tye gaan. Maar dan het sal 'n derde groep vriende wat ons ook nodig het en dis hulle wat jou geestelik gaan versterk. Jy het vriende nodig in jou lewe wat die reis waarop jy is in jou geestelike lewe gaan versterk en gaan aanmoedig. Of hulle is miskien daar, het jy sulke mense in jou lewe wat dalk juis jou geestelike reis gaan belemmer of hulle vat jou juis weg van jou geestelike reis af. As dit kom by geestelike goed, dan wil hulle nie daaroor praat nie of hulle reël die hele tyd goed wat inmeng met jou geestelike commitments wat jy gemaak het. 1 Tessalonisense 5 vers 11 sê, daarom bemoedig mekaar en laat die een die ander in geloof opbou, soos julle inderdaad doen. Ons almal het 'n Timoteus en 'n Paulus in ons lewe nodig. Ons het iemand nodig wat ons geloof kan opbou en ons kan help in ons eie geloofsreis. Maar ons het ook 'n Timoteus nodig. Ons het ook iemand anders te nodig wat ons weer kan help op hulle geestelike reis. Nou, as jy na hierdie drie dink, hoe kan jy so 'n vriend kry? En die antwoord is eenvoudig, deur so 'n vriend te wees vir ander mense. Wie jy is, sal ook bepaal watse tipe mense in jou lewe inkom. Nou gesels bietjie hieroor in julle groep. As jy in hierdie drie kwaliteite dink, vriende wat jou sal help groei, vriende wat jou sal emosioneel ondersteun, jou geestelik sal versterk, watter van hierdie sal jy graag wil ontwikkel in jou eie lewe deur self so 'n vriend vir ander mense te wees? Nou ja, indien jy naaste vriende in jou lewe gaan toelaat, wat kan jy doen daaromtrent? Hoe is jy so vriend vir ander mense en kry jy sulke mense in jou lewe? Ek dink daar's 'n paar dinge wat 'n mens kan bou in jou vriendskappe wat baie belangrik is. As jy hierdie goed besef, dan gaan jy goeie vriende in jou lewe kry. Eerste een is stel belang in hulle lewe. Het jy al agtergekom as 'n groepsfoto geneem is, na wie kyk jy eerste op daai groepsfoto? Na jouself, natuurlik. Dis maar net hoe ons ingestel is. En as jy goed lyk op daai foto, dan is dit 'n wonderlike foto. Maar as jy sleg lyk, dan is dit nie 'n goeie foto nie. Ons is maar net so ingestel. Ons is selfsugtig gebore. En daarom is dit nodig dat ons sal vernuwe in ons verhoudings ook.
dat ons moet ingestel raak om na ander se belange uit te kyk, om na hulle te luister, regtig belang te stel. Spreuke 18 sê, 'n selfsugtige mens wat net vir homself leef, soek altyd 'n rede om sy rug na ander mense te keer. 'N dwaas gee absoluut niks om vir die regte manier van leef nie. Sy mond is altyd vol oor ander mense. As jou lewe net oor jouself draai, dan gaan jy nie baie vriende in jou lewe hê nie. Die tweede mense wat ek dink ons in ons lewe moet hê of eienskappe wat ons moet ontwikkel is, kyk na jou woorde, is jy 'n kroniese klaar? Ons almal het dit al beleef op een of ander manier, nê, is dat jy daai vriend in jou lewe het of daai kennis in jou lewe het wat net eenvoudig negatief is oor feitelik alles. En die waarheid is niemand wil regtig rondom so 'n persoon wees nie. Daar is so baie negativiteit in die wêreld, ons hoef dit nie nog aan te blaas in mekaar se lewe nie. Filippense 2 vers 14 en 15 sê: Doen alles sonder kla of teepraat. Sorg dat jy bo alle verdenking staan en opreg bly. Onberustelike kinders van God te midde van 'n ontaarde en korrupte mense. Tree onder hulle op as ligdraers in die wêreld deur die woord van die lewe uit te dra. Met ander woorde, as jy positief is, as alles om ons negatief is, gaan jy uitstaan. Jy gaan 'n ligdraer wees in 'n donker plek, in 'n donker wêreld. Jy gaan altyd iets hê waaroor ek en jy kan kla. Want alles op hierdie planeet waar ons leef is gebreek. Niks is perfek nie. Ons leef in 'n gebroke wêreld. En daarom is dit nodig dat ons sal positief wees en ook positief in mekaar se lewe wees. Die derde groep mense wat ek dink ons moet wees of eienskap wat ons moet ontwikkel is ons moet goeie luisteraars wees. Jy word 'n goeie vriend deur te leer om meer te luister as om te praat. Jakobus 1 vers 19 sê, my liewe mede-Christene, plak hierdie woorde op waar julle dit elke dag kan sien. Julle moet ander mense kans gee om te sê wat hulle op die hart het. Luister rustig na hulle, sonder om hulle te wil doodpraat. Daar's 'n rede hoekom ons twee ore in een mond het. En daai rede is baie goed. Ons moet kan luister. Jy hoef nie indrukwekkend te wees om regtig goeie vriende te ontwikkel in jou lewe nie. Jy moet net kan 'n luisteraar wees. En as jy al ooit mense wil laat belangrik voel, moet jy kan hulle die gevoel gee dat jy regtig na hulle luister. Vra in ons vriendskappe is baie keer soos kos vir ons liggaam. Om net meer te vra. Die vierde groep mense wat eienskap wat ons moet ontwikkel in ons lewe is ons moet ook leer om ander mense betekenis te laat voel. Hanteer hulle met respek, laat hulle belangrik voel. Filippense 2 vers 3 sê: Moenie net aan jouself dink of heeltyd aandag soek nie. Wees liewer maar die minste sodat ander die meeste kan wees. Niemand moet net aan homself dink nie. Elkeen moet ook aan die ander om hom dink. Mense begin blom wanneer jy hulle belange voorop stel. En dit beteken nie dat jy moet nou nooit oor jouself iets sê en 'n wurm raak dat ander mense net oor jou kan loop en net al hulle goed op jou kan afforceer nie, glad nie. Is ook nie wat ons sê nie. Maar dit beteken dat 'n mens hulle hanteer soos wat Jesus ons elkeen hanteer. Skree God ooit op ons? Nee. Stel hy 'n klomp voorwaardes sodat hy ons kan lief hê? Nee. Sy liefde is onvoorwaardelik. En daarom is dit belangrik om mense as
waardevol, betekenisvol te sien. Want dis hoe God ons sien. Die vyfde eienskap is, jy moet empaties wees. Die Bybel het so baie hieroor te sê, kyk wat sê Romeine 12, hy sê, as ander blydskap ervaar, juig saam met hulle, as hulle hartseer is, deel dit met hulle. En ek dink so baie mense verstaan hierdie eienskap mis. Om empaties vir iemand te wees, beteken nie dat ek jammer vir hulle voel nie. Dit beteken 'n hele klomp ander goed. En op die skerm kan julle nou sien wat dit alles beteken. Dit beteken om 'n gevoel te hê van wat hulle ware emosies is. Om te agter te kom hoe hulle dink oor goed. Om dit te kan mirror, nê, 'n spieël te wees terug vir hulle. Om te identifiseer hoe hulle regtig voel, want partykeer weet ons self nie hoe ons voel nie. Om te verstaan hoe hulle voel. Om hulle punt in te sien, om die ander kant van die saak in te sien, om regtig te luister wat gesê word, en om ook, wanneer daar tragedie is, ook daai selfde oorweldigende gevoel te ervaar. Dis wat empatie is. Die sesde eienskap is, ondersteun hulle in moeilike tye. Goeie vriende is soos tandepaste, hulle gaan uitkom wanneer daar druk is. En dan sê Prediker 18, 2 is beter as 1. Saam bereik hulle meer in hulle werk. As een mens val, kan sy vriend hom ophelp. Maar as een val wat alleen is, dan is daar niemand om hom op te help nie. Dis die mense wat, wanneer jy in 'n hoek is, is hulle saam met jou in daai hoek. En ek dink dit 'n toets vir ware vriendskap is dat dis mense wat jou nie gaan vermy as jy in 'n moeilike tyd is nie, op 'n moeilike plek is nie. Dis mense wat ook bereid is om vir jou die waarheid te sê, selfs al weet hulle dat dit moeilik vir jou gaan wees om dit te hoor. En die ander kant ook daarvan is dat ons almal het blinde kolle, ons moet ook dit kan aanvaar sonder om geafronteer te raak, wanneer ons vriende eerlik met ons is. Dis juist daar wat ons groei lê, as dit ons sulke mense in ons lewe het. Die laaste een wat ek vandag met julle wil deel is, deel jou geloofsreis met hulle. As jy skaam is oor jou geloof, dan het jy regtig iets om oor te gaan dink. En ek wil jou 'n vraag vra, het Jesus al iets vir jou gedoen in jou lewe? En het jy dit met ander mense gedeel? Ek dink is belangrik, ons moet ons geloofslewe met ander mense deel, dit is hoekom ons hier is. Lukas 8 vers 39 is al juist so voorbeeld. Gaan terug na jou huis en vertel watter groot dinge God aan jou gedoen het. En hy het gegaan en deur die hele stad verkondig watter groot dinge Jesus aan hom gedoen het. Wanneer jy bereid is om jou geloof met 'n vriend te deel, dan is jy besig om 'n ewige vriend te maak. En ek wil jou nog weer eens vra, is daar vriende, gaan jou vriende dalk eendag in die hemel, in die ewigheid wees, as vol van iets wat jy gedoen het, gesê het, ondersteuning wat jy gegee het, toe dit nodig was. Met wie kan jy praat oor geestelike goed? En met wie kan jou vriende praat oor hulle geestelike goed? En daarom sê ek nie, ons moet die Bybel op hulle afforceer en hulle sonde vir hulle uitwys nie. Al wat ek sê is, ons moet ons geloofsreis met hulle deel, jou eie verhouding met die Here. En dalk is die beste ding wat jy kan doen is om 'n geestelike gesprek te begin deur net 'n saad te laat val, soos, weet jy wat, as jy ooit eendag 'n geestelike gesprek wil hê, bietjie wil praat oor jou eie geestelike lewe en jou geestelike reis, ek is oop vir so'n gesprek. Weet maar net wat, wanneer jy gereed is daarvoor, sal ek met jou daaroor gesels. Is dalk net daai een ding. So ons het nou hierdie sewe eienskappe gehad, en ek wil hê julle moet so 'n bietjie gesels oor wat 'n een van hierdie sewe eienskappe is vir jou persoonlik belangrik in 'n vriendskap, en hoekom.
Ek hoop julle het lekker gesels in julle groep en dat julle sulke vriende sal in julle lewe maak en dat jy so vriend sal wees vir ander mense. En dalk hier in julle groep gaan daar met tyd gaan al sulke diep vriendskappe, betekenisvolle vriendskappe ontwikkel. En dis ook waarvoor impetus staan. Ons lese is ons lewe en verhouding. Ons sal wonderlik, dit sal fantasties wees as daar ook vriendskappe in julle groep sal ontstaan. Sluit vanaand af deur vir julle versoeke in julle groep te bid en dalk ook om so 'n bietjie te gesels oor ons uitreik van hierdie kwartaal wat ons besig is om items en klere bymekaar te maak vir MTR Smit en vir ander organisasies.